Right, so, as jy op soek na 'n nuwe belegging, nuwe breedte in jou kudde of net nuwe skape. Ons is hier by die Oostelike Ile-de-France Club se jaarlikse veiling en ons gaan 'n bietjie by hulle hoor, hoekom moet jy kom draai? Kom ons gaan luister in. Hallo julle, hoe gaan dit met julle? Alright man. Nee, kyk, ons kan nie kla nie. So ek het nou vir hulle genoem Oostelike Ile-de-France Club. Vertel my 'n bietjie van die klub. Ja, die klub is nou al 40 jaar oud, dis in 84 gestig. Toe was die Transvaal Klub en 2 jaar later toe het die ouens van Overval afgestig, toe word hulle Overval en ons word die Oostelike Ile-de-France Klub. So is hulle ou klub. OK, en ons het nou gesê julle jaarlikse veiling is nou die 21ste Junie. Vir ons is dit nou môre. Vertel my 'n bietjie, wat is hier om te sien? Wat is hier om te koop buite die leeu wat daar in die hoekie sit staan wat mense definitief na moet kom kyk? Vertel my 'n bietjie meer van wat offer julle vir die boere? Man, dis ons 21ste, dis môre 21ste is ons veiling, né? Maar met die veiling gaan die baie dinge aan. Hier's uitstallers en alles wat hier kom en die ouens is al besig om stalletjies op te sit. So die ouens moet maar kom en kom kyk. Hier's baie goed waarna hulle gaan belangstel. Nou moet hulle kom kyk na die skape. Hier is ooie in verskillende stadiums van dragtigheid. Hier is ooie met lammers. Fantastiese genetika, goeie ramme, goeie ooie om na te kom kyk. Right, so op die einde van die dag, daar het julle dit. Mense wat boere is. Konsep nommer 1. Konsep nommer 2, boere wat vir boere teel. 'n Boer wat weet hoe dit aangaan en hoe dit gesukkel is in hierdie land van ons en hy probeer jou help om vir jou werklik kwaliteit vleis te gee en groei te gee en ongelooflike genetika. So maak seker jy kom hier by die Oostelike Ile-de-France Club se veiling uit. Dis Farm Spice, oor en uit.